Ek moet hardhandig werk met sonde. Nou, ons mekaar gesê, moedeloosheid is nie sonde in itself nie, maar moedeloosheid kan kom vanuit die effect van sonde in my lewe. Wie van julle het al opgemors en jy moes 'n prys daarvoor betaal? Wie van julle het al opgemors? Ok, is 'n paar wat eerlik is, die rest van julle, ek sal net met julle moet tyd spandeer om vir julle te wys. Nou, Hebreërs skrywer sê in hoofstuk 12 vers 1 en verder, laat ons elke lasting van ons afgooi en dan sê ook die sonde wat ons maklik verstrik. En hier is 'n belangrike ding, sonde is net lekker terwyl ek dit doen. Maar die gevolg daarvan is nooit lekker nie. Die gevolg daarvan, die prys is altyd te hoog om te betaal wanneer dit kom by sonde. Sonde sal altyd my lewe op een of ander area ruïneer. As ek as 'n gelowige met sonde flirt, dan gaan ek die prys betaal. Ek gaan nie wegkom daarmee nie. Ek gaan die prys betaal op verskillende areas van my lewe. En hoe meer, hoe langer ek in die sonde voortploeter, hoe groter die effek dit op my lewe. En daarom, jy sit dalk ver oggend hierso en die Here het jou al lank al hierdie gees oortuig, hierdie ding is verkeerd, maar ek het nog nie 'n besluit geneem om te breek daarmee nie. Dan moet ek weet, dis die Here wat my roep, weg van die effek wat dit gaan hê in my lewe. Want dis wat die vyand doen, hy steel, hy roof en hy moor. En dis wat hy in jou lewe wil doen. So werk hardhandig met sonde in jou lewe, werk hardhandig. Moenie dit koester nie, moenie sê wat, maar ek het net 'n sondekie nie. Ek het 'n vriend gehad toe ek baie jonger was wat gesê het, maar ek het hierdie sondekie en ek hou maar net vas aan, ander mense doen verskrikliker goed as ek. Maar die ding is, ek gaan nie die prys betaal vir ander se sonde nie, ek gaan die prys in my lewe betaal vir my sonde. Kolossense 3 vers 5 sê, daarom moet julle die aardse dinge, ek wil net hê julle moet daai woord sê, wat moet ons daarmee doen? Ons moet dit doodmaak. Nou, sê gou-gou vir my, wie van julle het al 'n dier doodgemaak? Skamer gaan dit, daar is een hand af, wat sommer vinnig opgaan op. Okay, nou, ek praat nou soos met die kaal hande, ek praat nie van jag nie, ek praat van soos met die kaal hande. Ek gaan julle nou 'n verskriklike ding vertel, en ek het regtig gedink ek doen die regte ding. Okay, ek het eendag 'n hoender se nek omgedraai, want my pa het gesê, 'n man moet 'n dier kan doodmaak vir kos. En ek het die hoender sê, ek moes hom sy nek omdraai, met 'n stom byl sê, dis verskrikkelijk, kop afkap, dit was soos in 80 houwe. En, sorry julle, ek is jammer, maar ek het die hoender pla my nie soveel nie. Maar my bure het 'n witrot gehad, en die witrot was siek. En hulle het toen vir my gevra om genade dood toe te pas. En ek moes die rot toe doodmaak. Ek was so hartseer, dit het so effek op my gehad, dat ek hierdie rot doodgemaak het, kon hy nie lewendig, ek was nie 'n kind van die Here nie, ek sê, nou sal ek vir hom bid, dink ek, daai tyd het ek nie daan gedink, ek sê eers gebid het, maar, jy weet, daai van, dis so sinneloos, om hierdie dier nou dood te maak, ok, hy is siek, hy moet seker maar nou dood gaan, maar kan nou wat sy effek het, nou, daai hardhandigheid, om iets dood te maak, dis 'n geweldpleging, verstaan julle wat ek probeer sê, dis nie 'n klein ding nie, dis nie sagte musiek nie, dis iets wat, dit vat iets, en dit is wat Paulus sê, moet ek en jy doen met die sonde. Ons moet werklik, hardhandig, die Engels is decisive, optree teenoor die sonde in ons lewe. Ek moet 'n besluit neem en sê, dit moet uit. Want dis wat my lewe vergiftig. Sonde sal altyd my lewe ruïneer. En ons 'n paar van julle, wat die effek van die sonde in jou lewe, in julle huwelik sien. Daar was 'n prys om te betaal. Daar was 'n paar van ons wat dit sien in ons verhoudings. Daar is 'n paar van ons wat dit sien finansieel, gretigheid, gierigheid, afguns. Daar is 'n paar van ons wat die effek van sonde, langdurige sonde in ons gesondheid sien. Daar is 'n paar van ons wat dit sien in ons verhouding met die Here. En ek wil nie, jy moet vanoggend veroordeel voel nie, dis glad nie wat ek wil hê nie, daar's geen voordeel vir my, as jy vanoggend hier sit en sê, ja, nou voel ek veroordeel nie, dis glad nie wat ek wil, hoor jy, as dit is hoe jy voel, asseblief, hou op om so te voel nou. Ok, probeer om nie so te voel nie. My punt wat ek hier wil maak is, as jy, die Here wil hê jy moet breek daarmee. Die Here wil hê jy moet breek daarmee, hy wil hê jy moet terugkom, jy moet hardhandig werk met die sonde in jou lewe. Spreuke 18 vers 13 sê hoe ons dit doen. Sê, wie sy sonde bly wegsteek, of ignoreer, of maak of het nie bestaan nie, of sê ek doen dit, maar dis my klein sonnetjie, jy doen groter sonde as ek, of wat ook al jy doen daarmee, wie sy sonde bly wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Nie omdat die Here hom wil bykom nie, maar omdat hy, dit kom, dis onafwendbaar, dit kom. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Nou moet ek jou vra, aan watter kant wil ek en jy wees? Aan die genade kant, nee? Kan iemand sê amen? Nog een, in Johannes 1 vers 9, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons sondes en hy reinig ons
van alle ongeregtigheid. En dis wat die Here se hart is. Die Here wil jou help om te breek met daai en om 'n nuwe pad te wil stap.